As jy net weet hoe dikwels roep hy jou uitgejaagdheid dringender, en wanneer stilte se pyn alleenheid se kou omring, roep hy steeds. As jy net weer kom breek, heel hy meesterlik jou wonde, omvou jou met sy deernis, raak jou met sy warm, vul jou leeg oorlopensvol, skarlaken weer wit soos sneeu, jou waterpas belyn, jou kompas gerig op die woord. Vaar jy weer vredevol op vleuels van arend, as jy net. Stellie. Ja, hoe dikwels het dit al gebeur wat ons in 'n situasie land en soms alleen, en dan kan die pyn mens skielik van alle kante af bekruip. Hoe dikwels is dit daai tye wat jy nie jou Bybel wil opvat nie, die woord God jou deel wil maak nie, want dis net te moeilik. Hoe dikwels is dit juis in hierdie tye wat hy so oneindig naby aan ons is. Hy roep ons tot stilte, tot stilte in ons stilte soms. Wanneer ons net weer opnuut voor hom kan breek, voornuut, opnuut kan erken, hy is ons Skepper Heer, ons Abba Vader. Hoe kosbaar hierdie oomblikke wanneer ons onsself verootmoedig voor hom en wanneer hy ons weer kan kom raak. Soms is dit moeilik om net deur te dring, maar dis in die oomblikke van erken, U is my Abba Vader, in die oomblikke van erken en sê dis moeilik, maar dankie Here vir hierdie tye. Hierdie stil tye, hierdie pyntye, hierdie stormtye. Dankie Here, want dis die tye wat U my weer kom belyn, wat U hierdie wegloopkind weer kom nader trek. En is hierdie tye wat so kosbaar raak, en voor ek my kan vind, voordat ek dit eers kan klik, besef ek, maar my pyn is weg, geheel, meesterlik. Ek kan ervaar hoe hy my omarm en omvou met sy liefde en nabyheid. Ek kan ervaar hoe hy my weer kom optel op die vleuels van 'n arend. Hy wil hê ons moet sy riglyne volg. En waar vind ons dit? Wat sê die woord vir ons in Johannes? In die begin was die woord, en die woord was van God, en die woord was God. Kom ons maak weer daai, grafeer dit weer in ons harte in. Kom ons, wanneer hy ons soek, kom ons laat ons vind. Kom ons soek hom, en hy sal hom laat vind. Hy sal jou weer kom optel op die vleuels van 'n arend. Hy sal vir jou voorsien. Hoe wonderlik die wandel met ons lewende God. Hoe wonderlik om 'n wandel met hom te beleef. Daar's niks kosbaarder as dit. Niks wat dit kan vervang nie. Ek daag jou uit om net weer opnuut te kom. Net weer voor hom te kom sit. Voor sy voete. Net weer te breek, sodat hy al die stukkies weer bymekaar trek, al die stukkies weer meesterlik heel en jou weer soos wit soos sneeu maak, sodat hy jou kompas weer kan instel en jou weer belyn met sy syne, sodat jy weer kan ervaar die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan. Shalom. Stellie.